Om in te skryf vir die Maak My N Milljoenêr Intrepreneur van die jaar kompetisie is maklik. Stap 1. Maak 'n video van jouself waar jy jou naam, jou van, jou skool en jou graad noem, my meer vertel van jou besigheid en eindig met die slagspreuk Albert van Wyk, maak my 'n miljoenêr. Hier's 'n voorbeeld. Ek is Pietie Poggenpoel van Hoërskool Pretoria in graad 11 en my besigheid is om ysies te verkoop. Hierdie is hoe ek dit doen en hierdie is hoe ek my besigheid bedryf. En Albert van Wyk, maak my 'n miljoenêr. Sien? Maklik, né? Stap 2. Post jou video op Facebook en Instagram en tag @millionaire22 sodat ons jou inskrywing kan sien. Maak dan ook seker soveel as moontlik van jou vriende en familie like en comment op jou video, want dit sal tel in jou guns. Stap 3. Stuur jou video na my miljoenêr mentor nommer op die skerm sodat ons seker maak ons kry jou inskrywing. Nadat almal ingeskryf het, gaan ek en my paneellede deur al die video's kyk om te besluit wie het wat dit vat om deur te gaan na die volgende ronde toe en uiteindelik 'n kans te staan om die titel te wen vir Intrepreneur van die jaar. Asook pryse ter waarde van 1 miljoen rand. As jy al ooit aan 'n besigheidsidee gewerk het of 'n besigheid begin het, is hierdie die kans waarvoor jy gewag het. Maak seker jy skryf in vandag.